Daar word geskryf in Psalm 27. One thing have I asked of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to inquire in his temple. Hierdie telling is ewenmeer powerful as mens besef. Hierdie skryf deur 'n man onder aanval. Sy one thing is nie veiligheid of oorwinning nie. Ook nie mag of beheer nie. Die een ding waarvoor Dawid vra, is om 'n kodseis te wees. Net so het ons almal ons one thing, 'n ding waarvoor ons hoop. In elke verhouding en situasie van jou ja, everyday, is daar 'n one thing waar in ons harte aan die gang. Maar is belangrik dat ons hoop actually rig en nie net wish thinking it of fingers crossed only. Daar's 'n verskil tussen hoop wens en baie keer gebruik ons die woord hoop wanneer ons eintlik wens bedoel. Ek hoop ons is beteks. Ek wop die drieën. Ek hoop hulle verstaan. Hoop like Anisha Swains. Die woord sê hoop is geloof in dit wat ons nie kan sien nie. Hoey wishing whites, hope hands opportunity to get involved. Hoop verg dat ons betrokke raak. En die ding wat hierdie hoop moontlik maak As nieu hart jy hoop of 'n positiewe uitkoms is wat voor jy hoop nie wat hierdie hoop moontlik maak is die wie agter die hoop. As jy hoop het in die een wat die belofte maak, kan jy hoop in die belofte self hê. Hoop in 'n regte belofte en in 'n regte God is moontlik as ons God ken en weet wat hy belowe. Hy belowe hy se ons shield. Hy belowe hy steed vast. Hy belowe dat hy ons met joy sal vul. So, mag jy hierdie week weet wat kom, op 'n wens en begin hoop. Mag jy nie sit en wag en dink dis nie dis hoop nie, maar mag jy actively hoop en geleenthede soek om dit trokker te raak in dit waarvoor jy hoop. Mag jy hierdie week 'abound in hope', want dit, die hoop wat ons bring, is die begin van beter dinge.